ek gaan 'n winkel koop, dan gaan ek geld maak, dan gaan ek 'n plaas gaan koop, dan gaan ek 'n groenteboer word. Spys en drank, spys en drank, sê ons sê dank. Ons loof die naam, ons loof die naam, o Heer. Spys en drank, sê ons sê dank. Ons loof die naam, o Geskiedenis van die kinderhuis bly maar 'n ongelooflike verhaal. Hoe dit gebore is uit die omstandighede en die verloop van die geskiedenis hier in Suid-Afrika. 'N Land wat gebuk gaan onder die gevolge van die Eerste Wêreldoorlog, later 'n rebellie, toe die griep in 1918 en later die mynstaking in 1922 en die gevolglike armblanke vraagstuk. Augustus 1923, van jaar 99 jaar gelede, word die eerste kinders opgeneem in Jap van Welkom Kinderhuis in Kreersdorp. In 1994 word die bediening van sorgbehoewende kinders afgewentel na die kerk en meer spesifiek na die ringe en die gemeentes van die kerk met die nuwe DPS huisstelsel. Op 27 Februarie 1996 word die kinderhuisversorging vervang met pleegsorghuisversorging. Tans het ons 6 huise met 1 ouerpaar en 6 kinders in elke huis. Dus 36 kinders in totaal. My het pleegsorg my hele lewe verander vir die beter. Die ondersteuning wat ek ontvang het vanaf die maatskaplike werkers wat ons daardie tyd gehelp het, die mense waar ek by gaan bly wat ondersteuning gekry het van die staat af as gevolg van die maatskaplike werkers wat wonderlik gewees en hulle was altyd regtig net soos 'n oproep weg gewees en iemand gebel het en gepraat het oor enigiets wat jou op daardie stadium geplaag het. En ek dink as dit nie was vir die mense wat ingegryp het en ons lewe vir die beter verander het, sou wel ek nie eens weet waar ons vandag opgeëindig het. So ja, vir my pleegsorg alles beteken. Die mense, die ondersteuning, alles en dit was die beste ding wat in my lewe gebeur het sover. Was dit en ek sal ewig dankbaar wees daarvoor. Ek weet regtig nie wat ons waar sou ons opgeëindig as dit nie was vir dit en die aanhou terug en die aanhou glo en selfs al was stadiums soos wat ek opgeneem het na dit en wat ook al en jy het net aanhou glo en bly lief hê so. Mense, wat moet ons anders doen? Dan moet jy mos jou lewe sukses maak. Anders gaan jy mos nooit in jou lewe voorkom. As jy nou gewonder het waar jy 'n verskil kan maak en by watter DPS huis jy kan inskakel. Hierbo is 'n indeling van die gemeentes en die ringe by die 6 DPS huise. Wat my hartjie warm maak is my ma en my pa en die maatjies by die skool. Ek wil so graag 'n robot bou wanneer ek groot is. Bye. Die diakonale pleegsorgstelsel se lese is glo, stabiliseer en ontwikkel. Wanneer ons praat van glo, verwys dit daarna dat ons glo kinders bo die omstandighede kan uitstyg. Ons glo ook dat ons hierdie werk nie sonder die hulp van God en ons Christelike beginsels kan doen nie. En ons glo ook dat ons dit nie sonder die ondersteuning van ons gemeentes en ons gemeenskappe kan doen nie. Stabiliseer verwys daarna dat wanneer kinders by ons geplaas word, hulle baie keer ontwrig is deur erge trauma. So 'n kind kan nie floreer of herstel alvorens hy nie stabiliteit in sy lewe ervaar nie. Plasing in 'n stabiele gesin met 'n huisouerpaar, skole, kerke, terapeute ensovoorts is dus baie belangrik. En is hier wat die DPS huisouer vir ons ongelooflike werk doen, deur die kinders op te hef, onvoorwaardelik lief te hê en hulle te help om te stabiliseer. Net soos Maslow fokus ons ook op die fisiese behoeftes van kinders, maar ons staan nie daarby stil nie. Ons fokus ook op die emosionele versorging, die affektiewe versorging waar 'n kind 'n plek kry om te behoort en om liefde te ervaar, asook die geestelike versorging waar 'n kind kan leer dat hy iets werd is en God vir hom omgee. En dan ook die ontwikkeldeel van ons lese. Dit verwys na die potensiaal wat ons in glo vir elke kind wat kan ontwikkel om sy eie innerlike kragte te ontdek en sodoende selfvervulling kan bereik. Ek gaan eers 'n winkeltjie oopmaak en dan gaan ek by 'n dieretuin werk. Ek hou daarvan om in die huis te bly en om kos te kry en alle mense wat om my is baie lief vir my. Die DPS huis maak my hart warm en ek wil een keer daarna kom. Die fokus van die DPS dienste gaan eerstens oor die beskerming van kinders, wat binne die kinderwet voorsiening maak dat die kinders die reg het om beskerm, versorg en opgevoed te word. 'N tweede fokuspunt is pleegsorg toesigdienste. Volgens die kinderwet moet daardeur 'n maatskaplike werker pleegsorg toesigdienste gelewer word en terapeutiese, emosionele en ouerlike ondersteuning aan die kind gebied word. Die wetlike prosedures van die plasing moet ook in stand gehou word deur byvoorbeeld die verlenging van die bevel
of die terugplaasing van kinders in hulle oorspronklike ouerhuise. En dan derdens, die samenwerking met gesinsherenigingsdienste. Daar moet voortdurend kontak gehou word met die biologiese ouers se maatskaplike werker, sodat die ouers ook in alle besluite rakende die kinders geken kan word. Die doel van hierdie pleegsorgplasings is juis om op die ouend gesinne met mekaar te herenig. Die DPS huis mag my hart maak, want ek het 'n dak oor my kop, kos op die tafel en alles wat ek moet. Ek is baie dankbaar hiervoor. My hier mama is lief vir my en gee baie om en ek maak my mooi en maak my mooi groot. Ons almal van die DPS huise gaan saam op lekker kampe. Dit is lekker omdat die maatskaplike werkers ook saam met ons gaan. Ons, ek en my DPS familie, is baie lief vir mekaar en dit is lekker om deel van 'n gesin te wees. So, hoekom gebruik ons 'n huissisteem? Die kind word deel van 'n huis in 'n woonbuurt waar geen etikettering, geen motors met logos of enige naamborde voor 'n huis gevind sal word nie. Die kind ervaar dat hy deel is van 'n gesin omdat daar 'n huisouerpaar en 'n klein getal kinders in 'n huis is wat as sibbe funksioneer. Die uniekheid van die stelsel lê juis in die individuele aandag, omdat daar kleiner hoeveelhede kinders is, kinders van verskillende ouderdomme en die persoonlike aandag van 'n huisma en 'n huispa. Kinders ervaar ouerlike ondersteuning, liefde en begrip waar hulle emosionele bindings kan vestig, bindings wat baie noodsaaklik is vir die gesonde ontwikkeling van kinders. So ontwikkel hulle sekuriteit en ervaar hulle dat hulle 'n persoon het wat hulle kan vertrou en wat hulle kan mentor. Kinders word deel van die gemeenskap en leer gemeenskapsverantwoordelikhede deur byvoorbeeld eredienste by te woon, deel te neem aan gemeenskapsprojekte en in die proses ook deel te neem aan kolaktiwiteite en deel te word van 'n groter geheel. DPS huis maak my hart warm deur te weet dat ek hier geplaas is vir 'n doel en ook dat die mense is wat bereid is om my te help en my dankbaar vir wie en wat ek is. Ek wou nog altyd 'n chef geword het en my eie restaurant opgemaak het en in die kosbedryf ingegaan het, maar toe het ek nou finaal besluit ek wil meer in die toerismebedryf ingaan en die wêreld met avontuurlustigheid aanvat. Die profiel van die kind wat in die DPS-huis geplaas word. Kinders wat geplaas word is wetsbestee, wat beteken die hof bevind 'n kind sorgbehoewend en doen dan 'n alternatiewe plasing. Dit is wanneer ouers hulle nie verder kan versorg nie, die kinders mishandel, molesteer of verwaarloos of hulle verlaat, of toelaat dat kinders in omstandighede bly wat hulle fisiese, psigiese, opvoedkundige of maatskaplike ontwikkeling benadeel. Hierdie kinders is nie noodwendig weeskinders sonder ouers nie. Van die kinders wat by ons geplaas word, is kinders wat nie in ander inrigtinge soos kinderhuise sal baat vind nie. Of kinders wat nie goeie kandidate vir 'n privaat plasing is. Emosioneel getraumatiseerde kinders is gewoonlik ontwrig, verward en presenteer daarom as gedragsmoeilik. Trauma raak alle fasette van 'n kind se wese: emosioneel, affektief, intellektueel en geestelik. Daarom moet daar aan elkeen van hierdie behoeftes van 'n kind voorsien word wanneer hulle by ons geplaas word. Ek het daar aangekom en ek was stom geslaan. Hierdie kinders het regtig pyn en hartseer in hulle lewens gehad, of nog steeds, en soos dat hulle oopmaak na jou toe, vertel hulle vir jou al hierdie dinge en my mond het oopgehang en hulle survive net en hulle gaan aan en dit is hierdie sprankelende, lewenslustige kinders en ek kon dit regtig nie glo nie en in hierdie huise funksioneer hulle genuine soos 'n egte gesin. Hulle is boeties en sissies vir mekaar en hulle ondersteun mekaar en hulle werk ongelooflik mooi met mekaar. En ek dink ons almal kan iets leer by al hierdie kinders wat nie daai voorreg het nie, wat in DPS-huise geplaas word, waar DPS-huisouers en die DPS-organisasie en almal na hulle kyk. En Jenny en hulle maak regtig 'n ongelooflike verskil in elkeen van hierdie kinders se lewens. Die ondersteuningsdienste aan die DPS-huise is baie belangrik. Tans maak ons gebruik van 'n multiprofessionele span wat bestaan uit maatskaplike werkers, sielkundiges, dominees, onderwysers en vrywilligers. Aan die een kant sal so 'n span kyk na die stoffelike versorging van 'n huis en met die onderhoud help. Aan die ander kant sal meer gespesialiseerde dienste help om die kinders emosioneel te versorg en na hulle welstand om te sien. Selfs nadat die kinders die huis verlaat, gewoonlik wanneer hulle 18 is, word hulle steeds deur die DPS-stelsel gedra om onafhanklik te kan funksioneer. Hetsy deur hulle te help om 'n werk of 'n kwalifikasie te bekom, geen kind word op straat met sy tasse uitgegooi om op die ouderdom van 18 jaar vir homself te sorg nie. Van ons kinders is al gehelp om byvoorbeeld vakleerlinge te word, om verder te studeer en selfs universiteit toe te gaan, afhangende van die nodige borge en die fondse tot ons beskikking. So, waar kom ons fondse dan vandaan? Fondse wat uit gemeentes gegenereer word, is van kardinale belang.
Daarsonder is ons werklik in die nood. Donateurs sal baie keer ook hulle dienste aan die DPS-huis aanbied om byvoorbeeld werktuigkundige of elektriese werk aan die huise te doen om sodoende vir ons baie geld te spaar. Dan maak ons ook gebruik van borge en skenkings en die pleegouer toelaag. Een aardig, maar ook een baie lekker ervaring om deur te gaan, want ek het so baie dinge geleer en weet, dit is waar ek my geloof gekry het, met die kerk en ek meen, voor ek in die DPS huis gekom het, was ek glad nie een gelovige mens nie, ek het nie van God geweet nie, ek het nie van die evangelies geweet nie, en toe ek in die kinderhuis kom en toe leer ek daarvan, en weet, van die tyd af het my geloof my net sterker en sterker geword, vir my baie lekker gewees om na die verskillende kerke toe te gaan, het was baie lekker gewees met die NHK en soos nou met die DPS huis, met die huisouers, ja, ons het ons tye gehad wat ons niks van mekaar wou weet nie, maar ek meen, daar was meer tye van blydskap en liefde en met ervarings en dit was baie lekker om genooi te word na plekke toe waar ek nog nooit was nie en so ek het, weet, ek het baie geleer by die DPS huis en baie ervaar toe ek daar was wat, weet, gewone mense nie sommer sal ervaar nie en het was baie lekker gewees. En, wel, ek moet sê, so nou en dan, wens ek was terug soontoe,